Môre, maat. Môre julle. Frido, is jy reg vir wat vir jou voorlê? Ja, ek is 100%. Maar nou eers vir die maat sê, waarvoor is jy so reg? Ag, ek sal vir hulle net verduidelik, ja. Ja, maat, nogal 'n groot ding met hom gebeur, hoor. Ja, baie groot. Hier is 'n ding in ons dorp. Ja, nee, dat ek wil verduidelik, man. Ja, oké. Friedel, verduidelik jy dan? OK. Dit begin so, nee. Ja, jy moet nou mooi verduidelik. Ek begin by die begin. Ja, by die begin. Nee. Toe is ek gekies as die dorpsvoorsitter. Die dorpvoorsitter. Ja, Nou, hoe werk dit nou, Friedel? Dorpvoorsitter, wat is dit? Man, dit is soos 'n burgemeester. Is jy nou die burgemeester? Ja, ek het eintlik so groot ketting hier om my nek hang en dit 'n Mercedes rondry. Ja. Maar jy gaan dit nie doen nie. Nee, want ek is die junior burgemeester van Trompsburg. Die junior burgemeester van Trompsburg. Ja, dis net ek daai. Nou Friedel, wat se kwalifikasies het jy om burgemeester van Trompsburg te wees? Niks. Niks nie. Ja, nee, niks, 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 niks. Ek is nie eens klaar met skool nie. Ja, dis seker een van die vereistes dat jy nog op skool moet wees Ja, net so. En dat jy junior moet wees. Ja, jy moet nog 'n jong ouetjie wees. Ja, en Friedel, so jy's reg wat vir jou voorlê. Ek is reg, so reg soos 'n roer. Nou, hoe is jy so reg? Want jy sien, ek is nie alleen nie. Ek het nog 'n klomp kinders wat saam met my in die raad dien. So weet hulle, het hulle kwalifikasies om 'n burgemeester te wees? Nee. Ja, hulle is ook nog jonk en juniors. Ja. So hoe weet julle wat om te doen? Nou, dit werk eintlik so, nee. Dat ons het 'n klomp groot mense wat weet wat hulle doen. Groot mense, né? Ja. En hulle gaan saam met ons loot en al wat ons doen, nee. Ja, al wat julle doen is om saam met hulle te sit en te leer wat hulle doen en te tydker vir hulle die keer raad te gee. Maar is nou interessant, né? Ja, baie interessant. Ja. So hier is ons junior burgemeester van Trompsburg. Ja, ek is te lang ruk, jong. Ja, en is jy trots op? Baie trots, baie. Ek sal dit doen met my hele hart. Ja, met my hele hart. Friedel, jy weet wat se tyd dit nou is van die jaar, né? Ja, 'n burgemeester weet vir al die tye. Ja. So watter tyd is dit nou? Dis Kersfees. En weet jy wat het op Kersfees gebeur? Ja. Kersvader. Nee, dis gaan eintlik oor 'n ander storie, né? Nee. Ja, maar ons dink baie keer gaan net oor Kersvader, né? Maar dit gaan eintlik oor Jesus. Ja. Jesus wat in hierdie wêreld ingebore is. Ja, ingebore is, jy's reg. Hy het soos 'n klein babatjie, die Here, die God, die Almagtige, die groot Here, het soos 'n babatjie na ons wêreld toe gekom. Ha. Ja, en dis sy naam. Maats, ons lees hier in die Bybel in Lukas 1, dat sy ma se naam Maria is. Maria. Ja, sy aardse pa was Josef. Ja, is nie eintlik sy pa nie, né? Maar is Josef, ja, jy's reg. En hier staan hoe 'n engel na Maria toe gegaan het. 'n Engel. Ja, en toe vir haar baie belangrike werk gegee het. Sy het gesê, begenadigde. Hoi, dis 'n groot woord, né? Ja, is amper soos 'n burgemeester. Ja, so sy het nogal belangrik gevoel, né? En sy sê toe sê, maar jy gaan nou 'n babatjie kry, toe sê sy, nee, maar ek kan nie, daar's al kleine goeters wat teen my tel, ek is nog jonk en ek verstaan nie al hierdie goeters nie, hoe kan dit wees nie? Ja, en toe, wat sê die engel toe? Sê hy, jy moet nie bekommerd wees nie, dis die Here wat al hierdie goeters in jou doen. Die Here, né? Ja, so dis nie mense wat vir Jesus gemaak het nie, dis die Here wat vir Maria gebruik het om Jesus hier na hierdie wêreld toe te bring. Huh? So sy het nie nooit verstaan nie, nee. Maar sy moet seker belangrik gevoel het, né? Ja, sy was nogal baie belangrik en hier's nou nogal belangrike woorde wat hier so staan in Lukas 1. Waar Maria sê ek is tot u beskikking. Ek is tot u beskikking. Ja. So, sy hoef nie bang te wees nie, want die Here is by haar en daarom is sy nie bang nie. Sy sê ek sal dit doen. Huh? Soos ek gesê het, nee, ek sal dit doen. Ja, ek sal dit doen. So, en dis wat Maria gedoen het. Sy het gesê ek is tot u beskikking, Here, doen met my wat u graag wil. En dis wat ons ook moet doen elke dag. Ons hoef nie bang te wees nie, want die Here is hier by ons en binne in ons harte en hy sal ons help. So ons kan net vir die Here sê, ek is tot u beskikking. Ek is tot u beskikking. Ja. Kom sê dit vir hom toe. Ja, kom ons bid, maats. Vader, ons is tot u beskikking. Ons wil net doen wat u graag wil hê ons moet doen. Help ons om dit te doen. Amen. Oh, nee. Nou ja, ek moet 'n vergadering gaan bywoon. Tada julle. Hy's belangrik. Bye bye, maats. Mooi bly, hoor. 'N Lekker dag.